Goeiemôre graad 12. So ons kyk dan vandag na ons volgende gedeelte van ons analitiese meetkunde en ons gaan dan nou weer kyk na die graad 11 en graad 12 analitiese meetkunde wat jy in eksamen te wag te kan wees, tipiese vrae wat hulle in eksamen vir jou kan vra. In die eerste plek kom ons kyk eens na ons formules. Die afstand of die lengte van 'n vergelyking of 'n lyn word gegee deur die afstandsformule. Hy is op jou formuleblad. Die middelpunt word bereken deur die twee x-koördinate bymekaar te tel en te deel met 2 en die twee y-koördinate bymekaar te tel en ook te deel met 2. Die gradiënt of die helling van 'n lyn word bereken met y2 min y1 op x2 min x1. Die vergelyking van jou reguitlyn kan dan bereken word met y min y1 is m mal x min x1 of y is mx plus c. Die inklinasie van jou lyn word bereken met tan theta is gelyk aan die gradiënt van die lyn. En die vergelyking van 'n sirkel met middelpunt 0,0 word gegee as x kwadraat plus y kwadraat is r kwadraat. En as jou sirkel geskuif het en sy middelpunt is a en b, word gegee as x min a kwadraat plus y min b kwadraat is gelyk aan r kwadraat. Al hierdie formules kom op jou formuleblad voor. Dan moet jy onthou die een eienskap weer eens, as lyne loodreg op mekaar is, is die gradiënte wat jy maal met mekaar min 1, en as lyne ewewydig is, dan is die twee gradiënte van die lyne gelyk aan mekaar. As jy die hoek tussen twee lyne moet bepaal, kry ons gewoonlik die inklinasie van een lyn met die positiewe x-as en dan bereken ons ook die inklinasie van die ander lyn met die positiewe x-as en dan het ons gewoonlik 'n driehoek sodat ons 'n buitehoek kan vorm en dan kry ons die hoek tussen die lyne deur die buitehoek gelyk aan die teenoorstaande binnehoeke te gebruik. Kolineêre punte is saamlynige punte, hulle lê op dieselfde reguitlyn, so jy moet die gradiënte gelyk bewys. Om die raaklyn aan 'n sirkel te bepaal, kry ons die radius se gradiënt. Die radius en raaklyn is altyd loodreg op mekaar, so as jy reeds die radius se gradiënt het, dan kan jy die raaklyn se gradiënt bereken en dan kan jy net die raakpunt instel saam met die gradiënt in jou reguitlyn vergelyking om die vergelyking te kry. Onthou as twee sirkels aan mekaar raak, dan is die afstand tussen die middelpunte gelyk aan die som van die radius van die twee sirkels. Dit is as hulle uitwendig raak. As hulle inwendig raak, dan gaan die som van die die verskil van die radius van die twee sirkels gelyk wees aan die afstand tussen die middelpunte. As twee sirkels nie sny nie, is die som van die radius kleiner as die afstand tussen die middelpunt van die twee sirkels. En as die twee sirkels wel mekaar sny, dan is die afstand tussen die middelpunte kleiner as die som van die twee radiusse. Jy moet ook weet hoe om al jou vierhoeke te bewys. Die eerste vierhoek is die ruit. Daar bereken jy jou gradiënte en jy bewys dat die lyne ewewydig is en dan bewys jy addisioneel een paar aangrensende sye wat gelyk is aan mekaar. By die vierkant bewys ons dat die teenoorstaande sye ewewydig is. Ons bewys een paar aangrensende sye gelyk en dan moet jy addisioneel bybewys dat een van jou hoeke 90 grade is. Deur gradiënt 1 maal 2 gelyk aan min 1 te bewys. Parallelogram word bewys dat die teenoorstaande sye ewewydig is deur die gradiënte te bepaal. Om 'n reghoek te bewys, bewys ons ook die teenoorstaande sye ewewydig deur m te bereken en dan in die tweede plek moet jy natuurlik dan ook bewys dat een van die hoeke weer 90 grade is deur m1 maal m2 is minus 1. Want die eienskap van 'n reghoek is, dis 'n parallelogram met een 90 grade hoek. Om 'n vleer te bewys, bewys ons dat twee paar aanliggende sye gelyk is met behulp van die afstandsformule. En laastens die trapesium bewys ons een paar sye is ewewydig. As jy die vierde hoekpunt van 'n parallelogram moet kry, gebruik ons die middelpuntsformule en die eienskap dat die hoeklyne mekaar halveer. So ons bereken die middelpunt van een hoeklyn en dan sal dit ook die middelpunt van die ander hoeklyn wees.
om die vergelijking van een mediaan of een zwarte lijn te krijgen, moet je onthou, een mediaan of een zwarte lijn wordt getrek uit die hoekpunt van een driehoek naar die teenoorstaande sy se middelpunt. So jy gaan eerst eens die middelpunt van die sy kry, en dan gaan jy die gradiënt bereken met behulp van die hoekpunt en die middelpunt, en dan kan jy die middelpunt of die hoekpunt instel saam met die gradiënt wat jy dan bereken het, om die vergelijking te kry. Om een hoogtelijnse vergelijking te bepalen, moet je in de eerste plek weet dat de hoogtelijn van die hoekpunt van de driehoek naar die teenoorstaande sy getrek wordt en dan loodreg op daardie sy is. Daarom zal je heel eerst die lijnse gradiënt bereken waarop die hoogtelijn getrek wordt en dan zal jij die loodregte gradiënt krijgen en dan kan jij een van die punt, of dan kan je die hoekpunt van die driehoek instel om die vergelijking van die hoogtelijn te krijgen. En dan is die vergelijking van die middelootlijn. Om hom te bepaal, is een lijn wat loodreg en dier die middelpunt van die sy gaan, so jy moet die middelpunt van die sy in die eerste plek bereken, en dan moet jy die gradiënt van die lijn kry waarop die middelootlijn getrek word, dan kan jy die loodregte gradiënt bepaal weer dier M1 mol M2 is min 1 te gebruik, en jy kan dan die middelpunt instel om die vergelijking van die lijn te kry. Onthou altijd dat hoogtelijne of veerlijne, middelhoedlijne en zwaartelijne allemaal samen lopend is, so hulle snij allemaal in één gemeenschappelijke punt. Die snijpunt van hoogtelijne wordt die ortosnijpunt genoemd. Die snijpunt van middelhoedlijne is die middelpunt van die omgeschreven cirkel en het wordt die ommiddelpunt genoemd. Die snijpunt van die halveerlijne van de driehoekse hoeken is die middelpunt van die ingeschreven cirkel en het wordt die inmiddelpunt genoemd. En dan swaarte lyne kruis mekaar by die swaarte punt en hulle verdeel jou sye in die verhouding 1 tot 2. Kom ons kyk na 'n paar voorbeelde. Die eerste voorbeeld sê ons het 'n skets driehoek PQR met 'n hoekpunt P1-1. Q is 'n punt op die y-as en die vergelykings van QR en RP word gegee. En dan word daar ook gegee dat die QPR in hoek theta sal wees. So hierdie hoekie so is theta. Dan is die eerste vraag wat jy moet beantwoord, toon dat die koördinate van Q02 sal wees. So jy moet gaan kyk wat is Q in jou skets. So in jou skets is Q die y-afsnit van daar die reguit lyn. En daarom sal ek hier vir x gelykstel aan 0 en dan kan ek die y-waarde bereken. So 0 min 3y is gelijk aan min 6. En dit gee dan vir y is 2 en daarom is Q die punt 0,2. By 1.2 vra hulle dan ons met die gradiënt van QR neerskrywe. Om sy gradiënt te kry moet ek eerst die lyn in standaardvorm skrywe. Dit beteken y moet alleen aan een kant wees. So ek hou my min 3y aan hierdie kant van die x en die 6 aan die kant oor. Deel dan met min 3, dan krijg i is gelijk aan 1 op 3x en dan plus 2 en daarom is die gradiënt van hierdie lijn 'n derde. Bewys dan dat die P, Q, R 90 grade hoek is. Nou, ons het nou gekry dat hierdie gradiënt van Q, R 'n derde is. So ons nou die gradiënt van P, Q nog uitwerk, maar ons weet dat daai die punt 0,2 is. So jy kan die gradiënt van P, Q met die gradiënt formule bereken. Dan kry ons daar so 2 min min 1 wat plus 1 gaan wees en dan 0 minus 1 en dit geef my antwoord van min 3. As ek nou hierdie gradiënt van PQ vat en ek maal dit met die gradiënt van QR, dan kry ek 'n derde maal min 3 en dit geef my minus 1 en daarom is die twee lyne loodreg en sal hoek PQR met ander woorde gelyk aan 90 grade wees. Bereken nou die koördinate van R. R is die snijpunt van die twee reguitlyne. Om R te kry sal ek dan die twee vergelykings gelykstel in mekaar, maar ek moet hulle altoe eers in standaardvorm skrywe.
Hierdie ene het jy nou klaar in standaardvorm geskryf, hy is eigenlijk in die derde X+2. Hierdie ene moet jy ook in standaardvorm skryf, so gaan jy jou I aan die kant oor van, dan word dit plus I, en dan kry ons X-2. En daarom kan ons nou die twee vergelykings gelykstel in mekaar. Hierdie X wat ek aan die kant trek om af, daar die derde X min 1X is dan min 2 derdes X, en die 2 gaan hierdie kant aftrek en kry ons min 4. Dan deel ons met die min 2 derdes, of ek maal eers met 3, dan kry ek minus 12, en dan deel ek met min 2 om vir x te kry, so x is 6. En daarom beteken dit die R-koördinaat sal dan x gelijk aan 6 wees, daar die 6 kan ek terugstel daarom vir y te kry, so 6 minus 2 geef my y se waarde is dan 4. En dit beteken met ander woorde dat R die punt 6, 4 is. Dus bereken die oppervlakte van die driehoek. Om die oppervlakte te kry, gaan ons half basis mal hoogte gebruik, want ons het hier die 90 grade hoek bewys. Hierdie lengte kan jy kry met die punt 0, 2 en 1 min 1, wat ons in die afstandsformule in gaan vervang. En QR kan ons kry met die, ook die 0, 2 en dan die 6, 4, wat ons ook in die afstandsformule in vervang. So half mal in QR'se plek gaan ek dan die 6 minus 0 kwadraat en 4 minus 2 kwadraat, en hier so kry ons 1 minus 0 kwadraat en min 1 min 2 kwadraat. So hier kry jy dan wortel 40 en hier so kry ons dan wortel 10. En as ons dit maal met mekaar, dan is ons antwoord daar 10 eenhede, vierkante eenhede. Dan moet jy ook die lengte van PR kry, so om PR's lengte te kry, wat ek dan weer R se koördinaat en P se koördinaat, wat 6, 4 en 1 min 1 is. Ons sê dan 6 minus 1 kwadraat, en 4 min min 1 kwadraat wat plus 1 kwadraat gaan word, so ons kry 25 plus 25 is wortel 50, en dit geef my 5 wortel 2 eenhede. MN is die radius van die sirkel met middelpunt M, min 2, 1, die koördinate van N is die punt 2a, met a wat kleiner as 0 is. Die koördinate van P is min 2 min 7, en P, Q en MN is raaklyne aan die sirkel by Q en N onderskeidelik. Die koördinate van Q is die punt min 6b, en PM is parallel aan die y-as. Dan vra hulle ons moet aflei dat a gelijk is aan min 3, en ons moet alle bewerkings toon. So ons soek daarin se waarde, om hom te kry, en ek sê maar MN is altyd loodreg op daai lyn, so as ek hierdie gradiënt het, en ek maal het met daardie gradiënt, moet ek minus 1 kry. So die gradiënt van MN maal met die gradiënt van PN is min 1. Die gradiënt van MN kan ek dan bereken, dit is gelijk aan 1 min A op min 2 min 2, en die gradiënt van PN kan ek ook kry, dit is weer A min min 7 wat plus 7 gaan wees, en 2 min min 2 wat plus 2 gaan wees. So bo die lijn kry ek 1 min A maal A plus 7, en onder die lijn kry ek min 4 maal met 4. So bo gaan ons kry a plus 7 minus a kwadraat minus 7a en onder die lijn min 16. Dan gaan ek maal met die min 16 aan die kant, so ons kry dan min a kwadraat, as ek die a en die min 7a by mekaar tel, min 6a plus die 7 en dit is dan gelijk aan min 16 maal min 1 wat ons plus 16 gee. So dan alles oorvat na die een kant toe, kry ek a kwadraat plus 6a plus 16 minus 7. En dit gee dan vir ons antwoord van a kwadraat plus 6a plus 9. Dit kan ek faktoriseer na a plus 3 en a plus 3 toe, wat met ander woorde a plus 3 kwadraat is. En dit gee dan vir my die antwoord van a wat gelijk is aan minus 3. Nummer 2.2 vra ons met die vergelyking van die sirkel bepaal. Nou weet jy, hier is die punt 2 min 3 wat op die sirkel se omtrek lê en jy het die middelpunt van die sirkel. So jy kan met ander woorde die vergelyking neerskryf. In A se plek sit ek min 2 en B se plek 1. So ons gaan kry x plus 2 en y min 1 kwadraat is r kwadraat. En om dan r kwadraat te kry, moet ek hierdie punt 2 min 3 wat op die omtrek van die sirkel is en die x en die y se plek sit. So ons gaan 2 daar instel en 'n 3 daar instel, of 'n min 3.
Dan krijg ik met andere woorden 4 kwadraat wat 16 is en min 4 kwadraat wat ook 16 is. En dit geeft ons r kwadraatse grootte wat 32 is. So die vergelijking van mijn cirkel is dan x plus 2 kwadraat plus i min 1 kwadraat is gelijk aan 32. Bij 2.3 vraag ons met die gradiënte van die raaklijnen bij q en n bepaal. So, jou eerste n is die punt 2 min 3, so ek kan onmiddellik die gradiënt van die raaklijn kry, want hy is min 2 min 7 en die is 2 min 3, so stel dit direct in om die gradiënt van Pn te kry in die gradiëntformule. Dit gee dan vir my min 7 min min 3, wat een plus 3 gaan wees, en min 2 min 2. So is dit min 4 op min 4, en dit geef my gradiënt van 1 vir die raaklijn Pn. Om dan kie P te krijgen, moet ons eerst die punt min 6b uitwerk. So, daar is weer twee maniere hoe jy dit kan doen. Jy kan ook weer die gradiënt van hierdie lijn en die gradiënt van die radius vat en mol met mekaar en krijg ons min 1. Of jy kan hierdie punt dan net vat en in die cirkelse vergelijking instel. En dan kan jy so ook vir B bereken. Ek gaan vir jou al twee wys. So, kom ons kyk na die gradiënte. As ons hulle mol, dan gaan jy nou weer kry daarso. Dat b min 1 op min 6 min min 2 wat vir jou min 4 gee, maal jy met b plus 7 op min 6 plus 2. So dit beteken ons kry b min 1 maal b plus 7 op min 4 maal min 4. Dit geef my plus 16. As ek uitmaal die boek, kry ek b kwadraat plus 7b minus 1b, so is plus 6b en dan min 7. En dan maal ek met die 16, dan krijg ek min 16, dan breng ek die min 16 oor, dan word het plus 16, dan het ek weer b kwadraat plus 6b plus 9, faktoriseer dit as b plus 3 kwadraat, en dit gee dan vir sy antwoord van b is gelijk aan minus 3. So dan is daar die punt b is dan min 3, en dan kan ons nou weer die min 2, min 7, en die min 6 en die min 3 instel. So min 7 plus 3 is dan min 4, en min 2 op plus 6 geef ons 4, so ons kry min 4 op 4 en dit geef my gradiënt van minus 1. Andersins kan jy om vir b uit te werk die punt min 6b vat en dit binnen in die cirkel vergelijking instel. So hier in x se plek sit ek min 6 en y se plek sit ek die b in. Dan gee dit vir ons min 4 kwadraat wat 16 is, daai 16 gaan die ander kant toe vat en dit aftrek. Dan gee dit vir ons b min 1 kwadraat is plus 16. Dan trek ons een vierkantswortel, dan kry ons b min 1 is plus of min 4. Vat jy die 1 oor, dan kry jy b is 1 plus of minus 4. So my antwoorde kan wees 1 plus 4 wat 5 is, of 1 minus 4 wat min 3 is. En dan moet jy net kyk wat die 1 dit is, en dan sien jy maar dis die negatieve b waarde, so b is min 3. En nou gebruik jy weer net die min 6 min 3, saam met jou min 2 min 7, en jy bereken die gradiënt, en jy kry weer. Indien die inclinasiehoeke van die lijne Pn en Pq onderscheidelijk theta en alpha is, toon ons sonder die sakrekenaar dat tan kwadraat alpha plus tan kwadraat theta 2 is. In die eerste plek, hierdie gradiënt is 1, so daarom kan ek sê dat tan theta gelijk is aan 1. En dan is hierdie gradiënt weer minus 1, so ek kan sê tan alpha is gelijk aan minus 1. En as ek nou tan kwadraat alpha en tan kwadraat theta maal met mekaar uitwerk en ek tel het by mekaar, dan gaan ek kry min 1 kwadraat plus 1 kwadraat. As ek min 1 kwadreer is het 1 en 1 plus 1 gee vir ons 2. Goed, kom ons bepaal heel eerste die cirkelse middelpunte. Ons moet wys dat hulle mekaar inwendig raak, daarvoor moet jy die twee middelpunte hê. Jy moet die afstand tussen die middelpunte uitwerk en dan moet jy die twee radiusse hê en jy moet die verskil van die radiusse bereken as dit inwendig is. En as hulle dan dieselfde as die afstand tussen die middelpunte is, raak het inwendig. As dit uitwendig raak, beteken dit jy moet die radiusse plus. Hierdie is inwendig, soos gaan die radiusse minus. So kan ons kry is die middelpunt. Om die middelpunt hier te kry, gaan jy hierdie gelijkstel aan 0, dan kry jy x is min 1. Hierdie middelpunt gaan jy kry dier y min 1 gelijk aan 0 te stel, so y is gelijk aan 1. So daarom is jou middelpunt by min 1 en 1. Hierdie moet eers in standaard vorm geskry word. So heel eerste gaan ek die x kwadraat so los. Die y kwadraat min 2y moet vierkantsvoltooiing opgedoen word. So as vir die min 2 deel met 2, dan kry ons 1, ons kwadreer dit. Dit wil sê ons gaan die 1 bytel. Dan moet ons aan die kant ook 1 bytel.
Hierdie gaan jy dan factoriseer. So die vierkantswortel daar is y, die vierkantswortel daar is 1 en ons gaan minus skryf tussen die 2. En hy word 'n hakkie kwadraat en 8 plus 1 is 9. Dit wil sê hierdie middelpunt is as x 0 is en y min 1 is 0, maar dit geef my y is 1. So d is die punt 0, 1. CD se lengte kan jy dan gaan uitwerk met die afstandsformule of omdat hulle dieselfde y-koördinate het, kan jy sien hulle is 1 eenheid uit mekaar uit, so jy kan dit ook net neerskryf. Maar andersins met die afstandsformule is die afstand 1. Dan moet jy jou radius gaan kry. Die eerste sirkel se radius, r kwadraat is 16, dit beteken r is 4. En hier is r kwadraat 9, so dit beteken r is 3. So, om die afstand tussen die radius te kry, is dit 4 minus 3 en dis 1. So, dit beteken met ander woorde dat die afstand tussen die middelpunte gelijk is aan die afstand tussen die verskil van die radiusse en dit gee dan vir my die sirkels raak inwendig. Die tweede vraag is, ons met die vergelijking van die gemene raaklyn aan die sirkels kry. Om die raaklyn te kry, beteken dit, dit moet 'n raakpunt wees en hulle raak waar die vergelijkings gelijk is aan mekaar. So ons gaan eers hierdie twee vergelykings gelyktydig oplos. Ek vat daai boonste vergelyking en hierdie een wat in standaardvorm is en ons trek hulle af van mekaar af. So ek gaan sê x kwadraat minus x plus 1 kwadraat is gelyk aan y min 1 kwadraat minus y min 1 kwadraat kanselleer uit en 9 min 16 is min 7. Dan kwadreer ek aan hierdie twee, so as ek hier kwadreer kry ek x kwadraat plus 2x plus 1 en ek gaan die minus daar inmaal. So kry min x kwadraat min 2x min 1. Hierdie 7 gaan oor, het word 'n plus 7 en dit is 0. So optel, het jy dan nie 'n x kwadraat nie, het net min 2x en dan plus 6. Die 6 kan jy by die ander kant toe vat, word min 6. Deel met min 2 en jy kry x is gelijk aan 3. So die x koördinaat is 3 waar die sirkels mekaar raak. Nou kan jy jou y koördinaat gaan uitwerk deur net die 3 in te vervang en enige van die twee vergelykings in. Ek het hom sommer ingestel daarin, dan kry ek 3 kwadraat is 9, dit gaan aan die kant toe oor, want ek 9 minus 9 is 0, en y min 1 kwadraat is dan 0, beteken y moet 1 wees. So my raakpunt is by 3, 1. Nou kan ek die gradiënt van die radius kry, want ek het die middelpunt. So om die gradiënt van die radius te kry, is dit dan 1 minus 1 op 0 minus 3, en dit geef my gradiënt van 0. Maar as die radius gradiënt 0 is, en die radius en die raaklyn is loodreg op mekaar, beteken dit die gradiënt van die raaklyn is ongedefinieerd. En dit beteken dis 'n gewone vertikale lyn wat aan hierdie sirkel 'n raaklyn gaan vorm. En die vertikale lyn is by die x-koördinaat van die snypunt en die snypunt is by x gelyk aan 3. En daarom sal jou vergelyking van jou raaklyn by hierdie sirkels x gelyk aan 3 wees. Jy kan dan nou vir my vraag 4 doen. Die fasiliteerder in jou klas sal dan nou weer jou video vir jou post, dat jy hierdie vraag eers volledig kan beantwoord, voordat ons dan verder die video sal speel, dat jy die antwoorde dan kan kry. So, almal is nou actief bezig om vraag 4 te doen, dat jy kan sien of jy verstaan van die analytiese meting. Goed, by vraag 4 gee hulle dan vir ons punt A, punt B en punt C se koördinate. Hulle gee vir ons dat G die middelpunt van A, B is, so daai twee stukkies is ewe lank. En dan gee hulle vir ons vir E wat die punt op B, C is, so dat daai lyn loodreg is op hierdie ene. En dan het hulle F, G ook daarin getrek. Die eerste vraag is dan ons met die koördinate van punt G bepaal. Dit is dan die middelpunt van daai lynstuk, so ek gebruik my middelpuntsformule. Ek vervang dan in min 2 plus 4 gedeeld deur 2 en min 3 min 5 gedeeld deur 2. Dit gee dan vir my 1 en min 4. Dan moet ek die lengte van A na B kry, maar ek het A en B se koördinate, so ek gaan hier die afstandsformule gebruik en dit instel. So ek het eerste vir punt A ingestel, so min 2 min 4 kwadraat, min 3 min min 5 word 'n plus 5 kwadraat. Hier kry jy dan 36 plus 4 is wortel 40 en dit gee vir ons dan 2 wortel 10 eenhede.
En nummer 4.3 vraag je met die vergelijking van die cirkel die A, B en E kry in die vorm x min a kwadraat plus I min b kwadraat is r kwadraat. So deur punt A, B en E gaan daar so 'n cirkel omgetrek word. Om daai cirkel se vergelijking dan te kry, moet ons gaan kyk wat het ons alles. Nou, hulle het gesê hierdie lijn is loodreg op daai lijn, wat beteken daar is 'n 90 grade hoek. Nou, as daai hoek 90 grade is, beteken dit hierdie is 'n middellijn van die cirkel. Want de middellijn onderspan in 90 grade hoek in een cirkel. En dit betekent dan G is die middelpunt van die cirkel. So in die eerste plek moet je vir sê, AB is die middellijn, want ook AEB is in 90 grade hoek. Daarom is G die middelpunt wat ons uitgewerkt het, en dis gelijk aan 1 en min 4, wat die punt is. So ons gaan die punt 1 min 4 instel in ons cirkelvergelijking in. X min 1 kwadraat plus I min min 4, wat plus 4 kwadraat word, is R kwadraat. En dan gaan jy enige een van hierdie punte A of B vat, en in die X en die I se plek in vervang, sodat jy dan vir R kwadraat kan kry. So ek het sommer vir 4 van min 5 ingestel, so 4 min 1 kwadraat min 5 plus 4 kwadraat, dit gee dan vir my 9 plus daai 1 en dis gelijk aan wortel 10, ag is gelijk aan 10, so r kwadraat is 10. En daarom is die vergelijking van my cirkel x min 1 kwadraat plus i plus 4 kwadraat is gelijk aan 10. Dan het ons die lengte van GE kry. Nou as ek GE trek, dan sit 'n radius van my cirkel. En ek weet dat r kwadraat 10 is, so die radius sal dan wortel 10 eenhede wees. A, B, C en D vorm 'n parallelogram met D in die tweede kwadraat. A, B, C en dan gaan D hier aan sit. En dan vra hulle ons met die koördinate van daai D kry. So D is die punt x, y wat jy wil bereken. Maar as dit 'n parallelogram is, beteken dit ons het 'n hoeklyn en ons het nog 'n hoeklyn. Ekskuus, daai hoeklyn. So AC is my een hoeklyn en BD is my ander hoeklyn. En daar waar die hoeklyn mekaar kruis, dit is waar die middelpunt van die twee lyne gaan wees. So ek gaan die middelpunt uitwerk van AC, want hoeklyne halveer mekaar en daarom kry ek dan daardie punt min 2. En plus 2 gedeeld door 2 wat my 0 gaan gee, en min 3 plus 1 gedeeld door 2 wat my min 1 gaan gee. So dit beteken my middelpunt is hier by 0 min 1. En nou kan ek daar die lijn intrek en ek kan sê, maar daar is die punt xy, so x plus 4 gedeeld door 2 gaan vir my 0 gee, en y min 5 gedeeld door 2 gaan vir my min 1 gee, want die middelpunt is gelijk. So my eerste antwoord, x plus 4 is 0, wat beteken x is min 4, En as ek hier maal met 2, dan krijg ek min 2 is i min 5. Die min 5 gaan oor, het word 'n plus 5, so i is 3. En hier die x gaan die 4 oor, so x is gelijk aan min 4. En dit gee dan by deze koordinaat, wat min 4 en min 3 sal wees. Goed, nou kan jy vir my vraag 5 beantwoord, dis net daar die 2 vragies, en dan gaan ons nou ook dit dan nou merk, so jou fasiliteerder sal nou eerst weer jou video vir jou pause, dat jy gauw hierdie 2 vrae kan beantwoord. So hulle gee vir ons 'n punt T, P, Q en R, en dan vra hulle eerstens ons moet vir P bepaal as Q, R ewewydig aan die X-as is. So QR is ewewydig aan die X-as. Dit beteken met ander woorde, as dit ewewydig aan die X-as loop, dan is die gradiënt 0. So ek moet die gradiënt uitwerk van RQ en ek moet sê dit sal gelyk wees aan 0. En dan gaan ek hom invervang. So P min 7 min min 1. En dan 4P minus 4 aan die onderkant. Dit gee dan vir ons P min 6 op 4P minus 4, wat gelijk gaan wees aan 0, maar ek gaan dwarsdeur maal met my KGV, wat gaan maak dat hierdie met ander woorde net 'n 0 word aan die kant, en dan het ek P min 6 is 0, en die min 6 gaan oor, en dan krijg ek P se waarde is gelijk aan 6.
Dan moet ik vir T kry as T, P en Q kolineair is. Dit betekent saamlynig, so op dieselfde regheid lyn. Dit betekent die gradiënte is gelyk. So ek moet die gradiënt van T, P bijvoorbeeld uitwerk en dan die gradiënt van P, Q en hulle moet gelyk wees aan mekaar. So ek het die gradiënt van T, P gelyk aan die gradiënt van P, Q gestel. Om T, P se gradiënt te kry, het ek vir T plus T plus 2 minus 3 aan die bokant gesit en 2T min 11 min min 2 wat plus 2 gaan word. En dan die gradiënt van PQ het ek 3 min min 1 wat plus 1 is en min 2 min 4 ingestel. So hier kry ons dan T min 1 en hier kry 2T minus 9. Hierdie kant het jy 4 op min 6. Hierdie kan jy ook as 2 op min 3 skrywe. Ek het dan sommer uitgemaal, min 6 maal t is min 6t en min 6 maal min 1 is plus 6 en dan 2t maal 4 is 8t en min 9 maal 4 is min 36. Kan ek net die 8t aan die ander kant toe gevat, want ek min 14t gekry en die 6 die kant toe gebring, want ek minus 42 en dan ek gedeel met min 14 om vir t te kry, so t is gelijk aan 3. Jy kan dan vraag 6 beantwoord. Die faciliteerder sal dan nou, nadat die hele gedeelte in is, weer vir jou die video pause, en jy kan dan die hele vraag 6 my antwoord, en dan sal ons ommaak. In hierdie diagram is daar twee concentrische cirkels geteken met middelpunt P. Concentries beteken, hulle het dieselfde middelpunt, die klein cirkel en die groot cirkel se middelpunt is albei by P. Hierdie lyn eigenlijk in min 2x plus 7 snij dan die groter cirkel by A en by B en het vir die groot cirkel se vergelyking gegee en dan is AHB een raaklyn aan die klein cirkelkie by H. Die eerste vraag is dan ons met P se koördinaat bereken. Dit kan ons dan kry uit die groot cirkels vir vergelyking deur eerst dit in standaardvorm te skryf. So, jy gaan jou x kwadraat en jou min 2x saamgroepeer en vierkantsvoltooiing op hom doen, en dan die y kwadraat en die 10y saamgroepeer en vierkantsvoltooiing op hom doen. So, hier gaan jy sê, min 2 deel 2 geef my 1 gekwadreer, en dit geef ons moet die 1 hierby tel, en hier so gaan jy 10 deel met 2, dan kry jy 5, 5 kwadraat is 25, so hier gaan jy 25 bytel, dit beteken hierdie kant moet ek ook 1 en 25 bytel, met ander woorde 26. So, ek gaan dan nou die x kwadraat min 2x plus 1, die y kwadraat plus 10y plus 25 en dan 35 plus 26. Hierdie gaan ek dan nou ontbind weer in faktore, so die vierkantswortel van x kwadraat is x en 1 is 1 en ons sit die minus in, ons kwadreer die hakkie, hier kry jy y plus 5 en ons kwadreer dit, en dan is die antwoord 61. Dit beteken met ander woorde dat x gelijk is aan 1 en y gelijk aan min 5 as ek die middelpunt moet neerskryf, so P is die punt 1 min 5. Dan moet jy die lengte van die radius AP kry, so dit is dan net r kwadraat is wortel, ag is 61, so dit wil sê die radius is wortel 61. By 6.3 vraag ons vir die vergelyking van PH kry in die vorm y is mx plus c. Nou, omdat ons een raaklyn het, is hierdie radius loodreg op die raaklyn en jy het die gradiënt van die raaklyn, dis min 2, so hierdie radius gradiënt gaan dan die omgekeerde van min 2 wees wat 'n half is, met 'n ander teken daarom plus 'n half. Maar ek het P se koördinaat nou so pas uitgewerk, dit is gelyk aan 1 min 5, so ek gaan die 1 min 5 dan nou in my regheidlyn vergelyking stel, so ek kry y min min 5 wat y plus 5 gaan wees, in die m se plek sit ek die half in die x 1 se plek die 1, dan kry ek 'n halve x minus 'n half, en nou die 5 gaan oor, hy word min 5, so my antwoord is 'n halve x min 5 en 'n half, of jy kan sê 'n halve x min 11 op 2. Bereken nou H se koördinate, so dit gaan wees waar die twee lyne min 2x plus 7 en hierdie halwe x min 11 op 2 mekaar dan nou gaan sny,
So stel hulle gelijk aan mekaar. Vat jou halwe x oor aan die kant, toe trek om daar af, dan jy min 5 op 2x, en hierdie 7 gaan oor, het word min 7 aan die ander kant, dan het ons daai kant minus 25 op 2, of jy kan eers dwarsdeur met 2 maal, dis wat ek gedoen het, so ek het dan gekry min 4x, 7 maal 2 is 14, en hier net x min 11. So dan my x oorvat, het ek min 5x, en as ek die 14 oorbring, min 25, deel dan met die min 5, en my x waarde is dan 5. Hierdie 5 stel jy dan terug, ek het ons om hier ingestel, min 2 maal 5 is min 10 plus die 7, so dit geef vir ons een antwoord van minus 3 vir I. En dit is dan H se koördinaat, so H is die punt 5 min 3. Een 6.5 sê, as die vergelijking van die kleiner cirkelkie nou gegee word, as x min 1 kwadraat plus uit plus 5 kwadraat is 20, bereken dan die lengte van A na B. So as hulle dan nou vir my my klein cirkelvergelijking gee, dan het ek met ander woorde die lengte van PH, wat die radius van die klein cirkelkie is. So R kwadraat is 20, daarom sal die radius hier wortel 20 wees, wat met ander woorde 2 wortel 5 eenhede is. Verder weet ek PH is loodreg op AB, wat beteken dat AH en HB even lang gaan wees, want is 'n loodlyn na die middelpunt van die cirkel na die koord toe. PH se lengte is wortel 20, en ons het klaar AP se lengte gekry, hy was wortel 61, so ek kan nou AH se lengte kry met Pythagoras se stelling. So as ek AP kwadraat vat, wat wortel 61 kwadraat is, is 61, minus PH kwadraat, wat dan nou 20 gaan wees, dan kry ek 41, en dit beteken AH is dan gelijk aan die vierkantswortel van 41 eenhede. Maar AH is net so lang soos HB, omdat die loodlyn aan die middelpunt van die cirkel nou die koord is, en dit beteken dan dat AB 2 maal wortel 41 eenhede sal wees. As hulle hier vir redes gevra, dan sou jy gesê het, lyn uit middelpunt van cirkel loodreg na koord, of loodlyn uit middelpunt van cirkel na koord. Bereken dan die grootte van theta as dit die hoek is wat die klein cirkel maak, sy middellijn maak met die y as, so ons soek die theta daar. Daar hou in gedachte, hier is 'n 90 grade hoek, en jy het dan met ander woorde die vergelijking van die lijn, en hier is natuurlijk jou y as. Jy het ook die vergelijking van daardie lijn. So, om op die einde van theta te kry, met die 90 grade hoek, kan ek gaan uitwerk wat die koordinaat is, want dis die y-afsnit van die lijn, so die punt daar is die punt 0,7. Ek kan ook uitwerk wat is hierdie y-afsnit, want hierdie lijn het ek ook gekry, en die y-afsnit is by min 11 op 2. Dit beteken ek het die afstand van die een punt na die ander punt, en omdat hierdie punt 0,7 is en ek ook H se koördinate het, kan ek ook hierdie afstand bereken. En dan het ek die teenoorstaande sy se lengte en ek het die skyn sy se lengte. En dit geef my die sin van theta. So om theta uit te werk, gaan ek sê sin theta is gelijk aan die afstand van daardie lyn gedeel deur die afstand van hierdie lyn. So die afstand van daai lyn is dan nou my koördinate daar afgetrek mekaar af. Die x-koördinaat is 5 minus die 0. En dan die y-koördinaat min 3 min 7 kwadraat. En dan onder die lijn, daar so het ek my skynsyse lengte, en dit is die 7 minus 11 op 2, met ander woorde plus 11 op 2 kwadraat. En dan natuurlijk 0 min 0, dus so kom ek om nie skryf nie. En al twee is in wortels. So hier gaan jy kry 25 plus 100. So 125 se wortel, en hier aan die onderkant, gaan ons met ander woorde 25 op 2 kwadraat se wortel kry, en dit gaan ons op die sakrekenaar inlees, en ek kry dan die antwoord van 2 wortel 5 op 5. Om vir theta dan te kry, en ek sê shift sin, en dan is theta se antwoord 63,43 grade. Goed, die volgende vraag kan jy dan vir my beantwoord, vraag 7. Faciliteerder sal weer jou video vir jou pause, dat jy nou eers vraag 7 volledig kan doen.
die diagram is Q die punt 0, 3, 0. R is die punt 10, 7. S word gegee uit die koordinate daar nie, en dan T is die punt 0, 4. En dis die hoekpunte van die parallelogram, QR is T. Vanaf T word de reguit lijn dan getrek om vir QR by M52 te sny, en die inclinatiehoeke van TQ en RQ is al van beta onderscheidelik. So TQ sy inclinatiehoek word gegee en RQ sin ook as alfa en beta. Bereken die gradient van TQ dan eerstens, so om TQ sy gradient te kry kan ons dit onmiddellik doen, want ons het die punte 4 min 0 op 0 min 3 en dit geef ons sy gradient van min 4 op 3. Dan moet jy die lengte van RQ bepaal, daarvoor gaan jy die afstandsformule gebruik, so 7 minus 0 kwadraat en 10 minus 3 kwadraat. En dit gee dan vir ons 49 plus 49 se wortel is wortel 98, dit wil sê 7 wortel, nee, wortel 98, dit bly net so. Nee, dit is 7 wortel 2, excuse. RQ is dan 7 wortel 2 eenhede. F is dan die punt, K min 8, en hy is een punt so dat TQ en F kolineair is. So F kan dan nou hieronder le, en TQ en F le allemaal op diezelfde reguit lijn, en die vraag is dan jy met K se waarde bepaal. So as jy die gradient van TQ uitwerk, moet jy diezelfde wees as die gradient van QF of TF. So jy kan dan besluit, ek het die gradient van TF bepaal, en dis diezelfde as TQ se gradient. Daar het ek klaar gekry, hy is min 4 op 3, en ek kan nou net vir TF dan uitwerk, so hy gaan dan gelijk wees aan, minus 8, minus 4 op K minus 0, so dit geef ons min 12 op K, wat gelijk is aan min 4 op 3, en dan kan jy net oor kruismol, so jy krijg min 4K is minus 36, en dan deel jy met min 4, en dan is K gelijk aan 9. Bij die volgende vraag sê hulle ons met S se koördinate kry. So dit is weer die vierde hoekpunt van die parallelogram. Ons kan met ander woorde die middelpunt daar bereken, wat gelijk gaan wees aan 5 en 11 op 2. En dan kan ons sê maar 3 plus X is dan gelijk aan 5. En 0 plus I is gelijk aan 11 op 2. En dan kan jy so die X en die I waarde bereken. Of anders, as het net 2 punte tel, kan jy net die antwoord neerskryf. So jy kyk, wat het met Q gebeur om by T uit te kom? Ek het my 3 geskuiwe na 0 toe, so 3 links. Maar dan moet ek hierdie 10 vat en om ook 3 links skuif. So 10 minus 3 gaan vir my 'n x-koordinaat van 7 gee. Dan kyk ek na my y-koordinaat. Hy het 4 opgeskuif. So hierdie y-koordinaat moet ook 4 opskuif. 7 plus 4 geef my 11. So 3 links is tot by 7 en dan 4 op gaan 11 wees. So my antwoord is dan 7 en 11. Bereken dan die grootte van hoek TQR, dit is dan hierdie hoek TQR, waar ek vir beta minus veta gaan uitwerk. So eerstens het ek uitgewerk wat gaan die tan van veta wees, dit is die gradient van QR. Dit kan ek kry met 7 minus 0 op 10 minus 3, so dit is 7 op 7 is 1, so veta is 45 grade. En dan om vir beta te kry, gaan ek sê tan beta is die gradient van TQ, maar dit is min 4 op 3. En shift tan van daardie waarde geef my 180 minus 53,13 grade. En dit is gelijk aan 126,87 grade. So om ek TQ se grootte te kry, moet ek met ander woorde die 126,87 en die 45 van mekaar aftrek. En dit gee dan vir my 'n grootte van 81,87 grade. Dan kan jy nou nog vir my vraag 8 ook doen, ons gaan hom dan nou merk, faciliteer dit pause weer die video vir jou, dat jy kan aangaan met vraag 8. In die diagram snij die cirkel met middelpunt T 05, die y-as by P en by R. Die reguitlijn deur P en S, min 3 8 snij die cirkel by N en die x-as by M. N, S en P, S is even lang en M, T is ook ingetrek.
Eerste vraag is, gee een rede waarom sal TS leerdrag op NP wees? So die feit dat jy hier een middelpunt het en hulle vir ons sê NS en PS is gelijk, beteken S is die middelpunt van daardie koord. So ek het een middelpunt van een cirkel na een middelpunt van een koord toe en dit beteken dis loodreg. So my rede middelpunt cirkel, middelpunt koord. Bepaal die vergelijking van die lijn PM in die vorm I is MX plus C. So ek moet daar die vergelijking kry. Ek het met ander woorde die radius wat ek kan gebruik my gradient van uit te werk. So die gradient van my radius is 8 minus 5 op minus 3 minus 0 en dit gee dan vir ons minus 1. En dan gaan die gradient van PM natuurlijk loodreg daarop wees, so dis 1, want die raaklijn is loodreg op die radius. En dan het ek die punt min 3, 8 wat ek kan instel in my reguitlijn vergelijking in. So ek gaan dan sê, y min 8 is gelijk aan 1 mol x min min 3 wat 'n plus 3 gaan wees, van die 8 oor ander kant toe en ons kry y is gelijk aan x plus 11. Dus soek die vergelijkings van die raaklijn en die cirkel wat parallel aan die x-as loop. So, ons soek daar die raaklijn, y gelijk aan r se y-koördinaat, en dan daar enetjie daar, y gelijk aan p se y-koördinaat. Maar ons kan p se y-koördinaat kry, want ons het so pas uitgewerk wat hierdie vergelijking van hierdie cirkel is, en dit is x plus 11. So, ek weet dat die y-afsnit daar 11 is. Dit wil sê, hierdie is die punt 0, 11. Maar as hy 0, 11 is, dan weet ek wat die radius se lengte van my cirkel is, want dit is van 5 af tot by 11 is die radius, so dit is 6 eenhede. Maar dan moet dit ook 6 eenhede die kant toe wees, so 5 minus 6 geef my r se koördinaat wat 0 min 1 gaan wees. So my y afsnit is by 0, 11 en 0 min 1. En daarom sal hierdie lynse vergelijking y gelijk aan l wees, en hierdie raaklynse vergelijking y gelijk aan minus 1. Ander sirkel word dan geteken deur die punte S, T en M. So deur S, T en M, daar sit ons nou ook 'n sirkel weer in, en ons moet nou die vergelijking van die sirkel met redes bepaal. Nou weer eens, omdat daai 'n 90 grade hoek is, want dis die middelpunt van die sirkel tot die middelpunt van die koord, beteken dit dat MT die middellyn van die sirkel gaan wees. En M se koördinaat kan jy bereken, want jy het hierdie reguitlyn, y is x plus 11. So M se x-koördinaat is die x-afsnit van die lijn en dis min 11, 0. En daar het ek vir T waar die punt 0, 5 is. So ek kan die middelpunt van die cirkel bereken, omdat TM die middellijn is. So y gelijk aan x plus 11 gee dan vir my die x-afsnit wat x gelijk aan min 11 is. En nou kan ek my middelpunt kry, M is min 11, 0 en T is die punt 0, 5. So as ek min 11 plus 0 deel met 2 en ek vat 0 plus 5 deel 2, dan krijg ek my middelpunt is by min 11 op 2 en 5 op 2. So die middelpunt gaan ek dan nou in die A en die B se plek in vervang en dan gaan ek enige een van die drie punte wat op die omtrek van die cirkel lê in die X en die Y se plek in vervang. So ek het dan met ander woorde, X plus 11 op 2 kwadraat plus Y min 5 op 2 kwadraat is R kwadraat. Vervang dan sommer, ek het min 11, 0 in vervang, so min 11 plus 11 op 2 en 0 min 5 op 2 kwadraat, werk dit uit op jou sakrekenaar, dan kry jou r kwadraat is 73 op 2, so die vergelijking van jou cirkel is met ander woorde x plus 11 op 2 kwadraat plus y min 5 op 2 kwadraat is 73 op 2. Dit sluit dan die gedeelte oor die analytiese meetkundige hersiening af. Ons volgende afdeling wat ons dan gaan behandel, is differentiasie.